Hi, goeiedag. U naam is? My naam is Piet Malgas van die EFF. Piet Malgas van die EFF. Vertel my wat gaan hier aan? Luister hier, ons mense is baie, dit gaan oor behuising projek. Ja. Dit was 'n kort orde uitgereik hierso vir 2017 wat ongeldig is. Ek onthou dit, maar ja, die 2017 wat nou hier op hierdie oomblik. So, hulle luister nie wat op hulle luister nie aan ons mense nie. Hulle kom breek sommer af. En hulle ook ek in engagement met my mense nie. Hulle het traangas, hulle kan hulle seegemaak aan binnekant. Wat het hulle gedoen? Hulle traangas geskok. Daar is geskiet tussen die mense. Ek sien omtrent niemand daar op daai area. Dis net die mense aan die ander kant daar so aan na die vlakkie toe beweeg. Ja, na die strate toe. Ja. Okay, hulle optrede as jy regverdig, hulle dit kom gaan afbreek. Nou wat is daar wat ek gehoor het, was dit traangas of 'n skokgranaat? 'n Straangas en skokgranaat wat hulle gebruik om ons mense. Okay, so hulle doen hulle dit om die mense buite te hou. Om die mense weg te hou van die dinge soos hulle die strukture kan afbreek, ja. Okay, breek hulle alles af. Hulle breek die meeste van die goed afbreek, is onmenslik. Is onmenslik wat hulle doen. Ja. Wat is dit nou? Hulle het traangas geskiet na die antise na een van ons sy geskiet daar, so jy kan sien daar so. Okay, maar ek het heeltyd hier gestaan. Dit het vir my geklink asof daar goed in hierdie rigting gemik word, maar ek kon nie agterkom wat gaan aan hè. Ja, ek wil nog gaan natuur hulle my toe sê hulle arresteer my toe sê ek hulle my baie arresteer. Ek wou net net so wie as ek gou gee vir die mense. Wat is julle hoekom breek julle goed af? Ja, maar wag vir die kort orde. Maar hulle breek dit af. Hulle gee ons die kans om en dit is die munisipale wetstoepassingsbeampte. Ja, hulle gebruik mense op alle wetstoepassings aan te sê. Die polisie het gesien en verkeer ook. Ja, die polisie doen nou net wel die bystand om te keer wat die mense nou nie vir hulle verander in dinge. So, ons wil baie happy word. Baie happy. Maar ons gaan verder, ons gaan verder, ons gaan met ons EFF, kom maar uit en dan ons afland vat. Nou waarin gaan hierdie mense nou? Nee, ons mense gaan bly, ons mense gaan bly. Ons gaan nie tou opgee nie. Denk jy hulle gaan weer bou? Nee, ons gaan weer bou.